Soos julle weet, begin ons vandag 'n nuwe reeks, die gulhartigheidsrevolusie skop af vandag. En dit gaan oor 'n koninkryk wat God besig is om te bou. 'N Koninkryk wat bietjie anders is as die koninkryke wat ons baie keer op die fliek sien. Dis nie 'n koninkryk met hoë mure en kastele en soldate nie, maar dis 'n koninkryk wat ons ook kan sien op ander maniere. Dis 'n koninkryk wat ons sien wanneer mense vir mekaar begin lief word, vir mekaar begin omgee, na mekaar begin luister, vir mekaar begin gee en ontvang in liefde en omgee en menswaardigheid. Nou, ek het natuurlik hulp nodig, soos elke Sondag. Ek is maar 'n bietjie clueless baie keer. En ons gaan 'n ander ding, ons gaan bietjie praat oor ander boumateriaal gou vir 'n rukkie. So ek wil vra vir 'n sterk iemand. Okay, kom ons Rian, daar's 'n vrywaringsvorm nê, dat as Andre homself seermaak, is dit alright nê. Ok, hy gee nie om. Julle almal gehoor, getuienis. Andre kom gou vorentoe hierso. Ok, nou Dominee Strydom het van my gesê, sy tema is, het jy 'n gaatjie in jou oor? Is sy preek. So, jy moet gou jou hier neersit, jou oor, wel, en dan slaan ons gou 'n gaatjie in hom. En ons hoef dit nie te eers te steriliseer nie, want Dominee Strydom het gesê, in die Bybelse tyd het hulle nie sulke goed gehad nie, so moenie worry nie. Dominee Strydom sê, is alright. Is dit nie? Ok, nee, ek grap. Dominee Strydom gaan later daaroor gesels, maar waar ons gaan gesels, nie, kom staan hier so by my, is, jy hoef nie te worry daaroor nie. Ons bou baie keer ou goede. Wie ken iemand al wat iets gebou het met hout? Houtwerk en so. Nou wat het mens alles nodig om houtwerk te doen? Wat is die eerste ding? Want die antwoord is in die woord. Wat is nodig om houtwerk te doen? Hout. Het ons hout hier op die tafel? Verwys vir die mense die hout asseblief. Dis 'n stukkie afvalhout, daar's ons 'n stukkie hout. Wat het mens nog nodig? Kan mens staan planke net te mekaar en dan bly hulle daar so? Wat het ons nog nodig, julle, om spykers? Aha, hier so spykers, wys gou vir die mense spykers daar so. En wat het mens dan nog nodig om daai spykers in die hout te kry? 'N Hamer, wys vir die mense die hamer. So. OK, het ons 'n spyker en 'n hamer. Nou, julle, ek is nie heeltemal seker nie. Ek het twee soort spykers daar by my huis gekry. Né? Lyk hulle altyd dieselfde? Nee. Hoe lyk hierdie ene? Gebuig. En hierdie ene? Is hy reguit? Nou wat s'n een dink julle gaan die beste werk om hierdie hout vas te slaan aan iets? Die reguit ene of die skewe ene? Die reguit ene. Gaan jy gou die skewe ene probeer inslaan, maar die skewe ene lyk beter. Hy lyk vir my nice. Hy het nice angles en hy's mooi. Gaan jy hom probeer? Nee, ek dink jy moet, hy gaan nie werk, ek kan sommer sien. Jy gaan net jou vingers seer maak. Wil jy die ene probeer gou? Kyk, kap hom gou in af ons. As hy, okay, ek dink hy is in. Wys gou vir die mense. Dink julle, Andre, sou dit kon doen met die skewe spyker? Wat gebeur as jy 'n skewe spyker probeer in hout inslaan? Hæ? Jy gaan jou vingers dalk raak slaan. Hy gaan nie werk nie. Partykeer gaan hy dalk nie in nie, jy gaan hom dalk verder buig. Kom, schiet vir Andre aan een klap. Baie dankie, Andre. Nou, jy sien, God bou natuurlik nou nie, soos ons gesê het, sy koninkryk is nie een koninkryk met mure en sulke dinge nie. Hy bou dit nie eers met hout nie, hy bou dit met gewone mense soos ek en jy. Nou, soos wat ons spykers nodig het om bijvoorbeeld 'n kas te bou of hout, enige hout ding te kan maak, het God mense nodig om hierdie koninkryk van hom te bou. En hy wil mense soos ek en jy gebruik. Nou, baie keer het ons, is ons een van hierdie twee mense. Ons is baie keer die regheidspyker, en ons sê vir God, God, hier is my lewe, hier is my talente, en my gawes, en alles wat ek het, gebruik my. Maar baie keer, is ons baie keer soos hierdie skewe spyker. En dan werk het nie so lekker nie. Wat denk julle moet gebeur om hierdie spyker regheid te kry? Hoe gaan ons hierdie spyker regheid maak? Ons gaan hom plat slaan. Nee, ons gaan hom nie vra mooi om regheid te maak nie. Het gaan baie keer seer wees vir hierdie spyker, as hy gevoelens gehad het, om regheid te kom. En wat denk jy kan ons as mense doen om 'n regheidspyker te wees? Wat God kan gebruik in sy koninkryk? Wat se dinge kan ons begin doen? Ja? Ons kan soet wees, ja. Maar nog, waar kan ons 'n bietjie meer lees? Hoe om 'n goeie spyker te wees? Of goeie mense wees? Iemand
te wees wat God kan gebruik om sy koninkryk te bou. Ja? Ons kan mense help. Waar leer ons dit? Waar lees ons dit? En ons kan dit in die Bybel lees. En wat kan ons doen wanneer ons by die huis is? Of hier by die kerk is? Om 'n bietjie meer van God te leer? Ons kan met God praat. Daar is 'n klomp goed wat ons kan doen om te leer hoe om 'n goeie en 'n regheidspreker te wees. Hoe om iemand te wees wat God kan gebruik om te om sy koninkryk te bou hier op aarde. En die wonderlike ding is, ek en jy hoef dit op ons eie te doen nie. God roep ons. God gee ons die Heilige Gees. God wys vir ons in sy woord. God kommunikeer met ons. God verander ons lewens. Ek en jy moet net sê, God, hier is ons. Ons is bereid. Gebruik ons. Hier is alles wat ons het. Kom ons bou u koninkryk met dit. Ons wil hê dit moet deur ons kom. So kom ons sluit gou ons oë en ons vra vir God om vir ons te wys. Here, ons is baie keer partykeer soos 'n skewe spyker en ons kan nie lekker gebruik word om die koninkryk te bou nie. Partykeer omdat ons dink dis te moeilik of ons is nie in staat om dit te doen nie. Here, maar ons wil ons vra U en ons bring ons hele lewe en ons sê hierso is ons, vat ons hart en vat ons lewe en alles wat ons het en gebruik ons om die koninkryk te bou. Help ons sodat mense kan sien in wat se God ons glo. Hierdie tipe lewe wat ons lei. Ons bid alles in naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons maak ons Bybels oop by Lukas hoofstuk 4. Lukas hoofstuk 4 is op bladsy 83 in my Bybel. Voordat ons saam lees, kom ons bid saam. Here, dit is in U teenwoordigheid wat ons vandag hier is en dis in U teenwoordigheid waarin ons onsself wil verbly. En Here, ons weet, ons is nie net vandag hier dat U deur U woord en deur U gees met ons moet praat nie, maar dat ons ook oortuig sal word dat ons U nodig het en dat ons nie sonder U kan leef nie. Dat ons U nodig het vir die groot dinge in ons lewe, maar ook vir die kleinste goedjies in ons lewe. Here, ons is so afhanklik van die klein genadetjies wat U so mildelik, so oorvloedig aan ons uitdeel. Here, ons weet U is vandag by ons dat ons U ons kan leer wie ons is en wie U is. Vader, bewaar ons daarvan dat ons sal dink dat ons genoeg kennis het, dat ons nie meer lering nodig het nie. Dat ons genoeg wysheid het in onsself, dat ons nie meer U vermaning nodig het nie. Dat ons in onsself genoeg gawes en talente het, dat U genade nie meer vir ons belangrik is nie. Dat ons genoeg goedheid in ons het, dat geestelike groei nie meer nodig is nie. Ja, dankie Here dat U nie van ons vra om teoloog te wees met 'n diepe insig in die Bybel, dat ons die lewe moet verstaan, dat ons Christendom moet verstaan nie. U vra nie hierdie diep dinge van ons nie, Here. U vra eenvoudige goed van ons. U vra van ons liefde. U vra van ons om genadig te wees. U vra van ons toewyding aan U. En ons wil vandag kom en net onsself kom oopstel vir U. Here, kom praat U self met ons. Gee van ons oop harte, oop ore en 'n gesindheid van leerbaarheid. Dat ons kan hoor wat U sê en die moed om te gaan doen wat U vra. In U naam, Here Jesus Christus, ons Here, bid ons dit. Amen. Lukas 4, ons lees vanaf vers 16. Hy het ook in Nasaret gekom waar hy groot geword het. En soos hy gewoonte was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om uit die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee. En hy het dit oopgemaak en die plek gekry waar geskrywe staan: Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes,
om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Ons lees net tot sover. Vriende, ons tema vanoggend begin met die vraag, en dit is wat Johan ook net genoem het, het jy dalk 'n gaatjie in jou oor? Dis miskien 'n baie vreemde vraag, so op die eerste Sondag van 'n gelhartigheidsrevolusie om te vra, jy 'n gaatjie in jou oor? Want ek weet baie dames het in elk geval gaatjies in hulle ore, maar dis nie waarvan ons praat nie. Onthou hierdie vraag, ek gaan later in die boodskap weer daarby terugkom. Ons lees in die Bybel dat net na Jesus gedoop is en na sy versoeking op die berg, het hy dadelik met sy openbare bediening begin. En toe begin hy sy bediening op 'n baie interessante plek, 'n vreemde plek vir 'n dominee om te begin met sy bediening, en dit is op sy tuisdorp. Want hulle sê ons, 'n profeet is nie in sy eie land geëer nie. En in een van sy eerste preke haal hy toe 'n paar verse, enkele verse uit die Ou Testament, uit Jesaja 61 vers 1 en 2 aan, en deur dit aan te haal het hy dadelik in aansluiting daarby vir die mense gesê, maar as julle wonder, ek is eintlik die lang verwagte Messias, wanneer hy sê, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Hierdie twee verse is eintlik 'n samevatting. Dit is eintlik die evangelie in 'n netedop, wat vertel wat is die betekenis van Jesus se koms na die wêreld. Dit is waarom die Vader vir Jesus gestuur het na die aarde. Dit is die rede waarom die Heilige Gees vir Jesus toegerus het. Jesus se missie, sy doel van sy koms na die aarde toe, was om dit wat deur die sonde beskadig en gebreek is te kom herstel. In terme van hierdie gedeelte, dit was om die genadejaar van die Here te kom aankondig. Nou wat beteken die genadejaar van die Here? Ons weet vandag dat die genadejaar van die Here is eintlik 'n sinspeling op dit waarvan ons in die Ou Testament lees, as hulle praat van die jubeljaar. Kom ons gee so 'n bietjie agtergrond. God het deur Moses baie duidelike riglyne gegee vir die verbondsvolk oor hoe hulle kalender moet lyk. En toe begin hy die bekende gedeelte wat sê, 6 dae moet jy werk, die 7de dag moet jy rus, en dit is die Sabbatdag genoem. Maar het dit verder is dit gegaan. Dit het nie net oor weke gegaan nie of oor dae nie, dit het oor jare gegaan. En so was dit dat die bepaling was, dat vir 6 jaar moes die mense hard werk. En die 7de jaar moes die mense rus, en dit is die Sabbatsjaar genoem. Dit het verder as dit gegaan. Hulle het gesê dat 'n siklus van 7 maal 7 jaar, met ander woorde 49 jaar, daai 50ste jaar, was ook 'n jaar van rus. En dit is die jubeljaar genoem in die Ou Testament. Dis die jubeljaar genoem. As 'n mens gaan lees wat staan in Levitikus 25 vers 9 tot 17, dan staan daar wat moes gebeur in die jubeljaar. Wat onder andere moes gebeur het, dat die grond wat mense besit het, wat vervreem geraak het in hierdie 49 jaar, wat hulle dit gehad het as gevolg van skuld wat hulle gemaak het, dit moes aan die oorspronklike eienaars teruggegee word. Dit het verhoed dat rykes te ryk raak en armes te arm. Dit was 'n mate van herstel, van gelykmaking. Die tweede ding is, alle skuld wat opgebou het in daai tyd, moes afgeskryf word. Mense wat as gevolg van hulle skuld eintlik slawe geword het van ander mense, omdat hulle eiendom eintlik die ander mense sin geraak het en hulle die skuld moes afwerk, die skuldslawe, hulle moes vrygelaat word. Die lande moes nie bewerk word nie, daardie jaar moes die lande rus, en die natuurlike opslag wat gebeur het, moes nie vir hulle gaan nie, vir die eienaars nie, dit moes gaan vir die diere en vir die armes. Die mense, die gevangenes en die tronke, hulle moes amnestie kry, hulle is vrygelaat. Met ander woorde, die jubeljaar was eintlik verskriklike goeie nuus
vir die armes en die slawe en die mense wat skuld gehad het, mense wat slagoffers geraak het van hulle eie omstandighede. En so is die jubeljaar of hersteljaar wat waarvan die Bybel praat, was eintlik wat ons noem 'n genadejaar. En vriende, wat is die diepste rede daarvoor? Die diepste rede daarvoor is dat alles in hierdie wêreld, alles wat jy kan sien en wat jy ook nie kan sien nie, aan die Here behoort. Mense, rykes, die rykstes in die wêreld, die Buffets en die Gatese, hulle besit net hulle goed as rentmeesters en bestuurder, want dit is God se eiendom. Ek en jy kan nooit dink dat die bates wat ons het, dat ons in die ware sin van die woord die eienaars daarvan is nie, want dit behoort aan die Here. Dis aan my en jou geleen. Dis nie altyd so 'n maklike ding om te begryp nie. Dis nie 'n baie maklike ding om as 'n ware deel van ons te maak nie, want ons dink ons het hard gewerk vir wat ons het. Dis 'n moeilike ding om te begryp. Maar vriende, alles behoort aan die Here. Levitikus sê, is baie interessant, Levitikus sê dat die grond mag nie permanent verkoop word nie. Hoekom sê hy dit? In vers 23 sê hy, geen grond mag permanent verkoop word nie, want die land behoort aan my, sê die Here. Julle is slegs vreemdelinge en bywoners by my. Ongelooflike woord wat die Here hier sê. Die speelveld moes op 'n gereelde basis gelyk gemaak word. Met ander woorde, daar is seker gemaak, die armes het nie te min en die rykes het nie te veel nie. En daarom is die oproep dat die verbondsvolk, die Vader, vir God in sy barmhartigheid moet navolg. Maar dit was die rykes, dit was die magtiges, dit was hulle verantwoordelikheid om op 'n gereelde basis hierdie hersteljaar aan te kondig, hierdie gelykmakingsproses te doen. Vriende, in die wêreld is daar iets soos 'n sosiale piramide. Aan die bokant van hierdie piramide, 'n klein groepie, julle kan sien op daai grafiek, is dit die mense met die mag. Die groot deel aan die onderkant, die massas, dis die mense met min mag, weinig mag of geen mag nie. Ons kan hulle noem die onmagtiges. Hulle is aan die onderkant. Die mense aan die bokant, van hierdie sosiale piramide, is die mense met die mag en hulle het mag op grond van hulle status en posisie in die samelewing en op grond van hulle geld, hulle rykdom. Christina, wag net gou, ek gaan jou nou sê wanneer jy moet druk. Die mense aan die onderkant, wat dink julle is hulle bate? Wat is aan hulle kant? Mekaar, getalle. En weet jy wat gebeur wanneer getalle in opstand kom teen mag? Wanneer getalle en mag bots. Alle politieke revolusies begin onder. Dit begin by getalle wat sê ons kan dit nie meer vat nie. Ons gaan in opstand kom teen die klein groepie, die magtige minderhede wat die mag en die sê het. Dis altyd van onder af boontoe. Maar die koninkryk van God werk anders. Die koninkryk van God moet net hierdie proses omdraai. Die koninkryk van God sê nee, dit is die mense met die mag. Wanneer die mense met mag en met rykdom, wanneer hulle afbuk en hulle hande uitsteek na die mense wat nie geld het nie, wat nie mag het nie, wat nie posisie in die samelewing het nie, dan gebeur iets anders. Dan is dit 'n vreedsame proses. Dan is daar waardering. Dan is daar vrede in hierdie proses. Die bekende teoloog professor David Bosch het gesê dat as jy hierdie teksverse van Lukas 4 vers 18 en 19 sien in die konteks van die hele evangelie van Lukas, is dit asof die Here bedoel het, asof Jesus self bedoel het, dat die verdruktes en die armes eers verlossing gaan kry as daar 'n hartsverandering plaasvind in die mense aan die bokant. Die mense wat die posisie, die mag en die rykdom het. Dit is eers dan wat hulle verlossing gaan kry. En vriende, dis waarom daar in die Lukas evangelie
so baie verhale is, so baie gelykenisse is, wat gaan oor rykdom en armoede. Ga lees die Lukas Evangelie, daar is so baie daarvan. Soms gebeur het as een mens in die Lukas Evangelie lees, dat die verskillende reaksies van die rykes, as een ware teenoor mekaar gaan staan, of naast mekaar gestel word, in die Lukas Evangelie. Die reaksies van rykes, oor die boodskap wat Jesus aan hulle verkondig het. En een baie goeie voorbeeld, is wat ons lees in Lukas 18 en 19. Vrienden, ons gaat so bietjie theologie praat, ons gaat so bietjie kyk na die struktuur, so hou vas, kom ons bly by mekaar. Lukas 18 en 19 gaan dit oor die verhaal van die ryk jongman en die verhaal van die tollenaarse gees. En hierdie twee verhale word eintlik, gaan kyk maar daar, rug aan rug vertel, met tussenin, net die lydingsaankondiging van Jesus, en die feit dat Jesus die blinde man genees het. Hierdie twee verhale het baie sterk betekenis binnen die context van Jesus' hele lewe en bediening. Dis net Lukas, die evangelis, wat oor sy gees praat, nie die ander nie. En wanneer Lukas oor sy gees praat, dan stel hy as 'n ware vir sy gees teenoor hierdie ryk jongman. In Lukas 18, wanneer ons praat oor die ryk jongman, dan sien ons in die Bybel, hy was 'n voorbeeldige, hy is vroom. Hy was 'n onderhouer van die wet. Hy was perfek, hy was 'n kerkmens. Hy was eker gereeld in die kerk ook. Maar hy sien die kans om sy eiendom te verkoop, sy besittings, en het te deel met die armes nie. Toe Jesus het vir hom vra nie. Die tollenaar, sy gees, was eintlik 'n volksverraaier, hy was eintlik 'n verworpene, hy het ver buite die wet geleef, maar vriende, sonder dat Jesus het vir hom vra, kom sy gees, en hy kry 'n hartsverandering, en wanneer die Here sy hart verander, dan verkoop hy die helfte van sy goed, en hy deel het uit aan die armes, en hy sê vir die mense, vir wie hy afgeperst het in sy lewe, ek sal julle vierdubbel terugbetaal. In die Lukas Evangelie is daar net een ryker, met wie dit gebeur het, wat 'n hartsverandering ondergaan het. Dit was sy gees. Die ander kon nie, die ryk jongman kon nie. Dat die ander rykman vir wie ons lees in Lukas 16, daai rykman voor wie sy poort Lazarus gelê het, hy kon nie. Die ryk dwaas van wie ons lees in Lukas 12, hy kon nie. Net een, sy gees. Vriende, wanneer Jesus in Nazareth begin preek, dan preek hy nie 'n sogenaamde geestelike boodskapie vir die mense, om te sê, weet julle, eintlik gaan dit in die evangelie, maar net oor jou verhouding met die Here nie. Dit gaan eintlik maar oor jou geloof nie. Wanneer Jesus in Nazareth preek, dan wys hy die lesers op, dit gaan oor die konkrete nood van die armes en die blindes en die onderdruktes en die gevangenes. Jesus gee uitdrukking, nie net met sy woorde nie, maar met sy lewe aan die liefde van God. Want Jesus het mense gevoed, dit is sy lewe gewees, hy het siekes genees, hy het die eensames bemoedig, hy het die mense wat verstote was, het hy teruggetrek, het hy hulle verwelkom, hy het die gebrokenis van hart, het hy opgetel, regop laat staan, dat hulle koppe oplig, en dat hulle kan weet, in God se oë is hulle kosbaar. Kan in my en jou lewe ook gebeur. Want God kan dit doen soos wat hy dit in sy gees se lewe gedoen het. Dat hy ons help om bietjie minder aan onsself te dink en oor onsself bekommerd te wees. En ons oë oop te maak om te kyk na die nood van mense rondom ons. En dit raak te sien en 'n instrument van God se genade te wees in daai mense lewe. Vriende, God kan my en jou gebruik om vir armes en mense in nood die Here se genadejaar aan te kondig deur ons lewe. Hoe gaan ons dit doen? Daar's 'n mooi verhaal wat ons verbeelding kan wakker maak sodat ons verstaan dat die Here vir my en jou wel kan gebruik. En hierdie verhaal kom uit 'n boek van Tim Dearborn, die boek met die naam Taste and See, Awakening Our Spiritual Senses. En hy sê dat wanneer jy hierdie boek lees en wanneer jy daarna kyk, dan wil het ons motiveer
om regtig te sê, Here, ek kan nie meer op hierdie pad loop wat ek geloop het nie. Ek wil beskikbaar wees tot u diens. En hierdie verhaal wat Tim Dearborn vertel, gaan eintlik oor 'n vrou in sy gemeente. 'N Vrou met 'n baie paslike, baie wonderlike naam, naam Grace. Grace het vir 40 jaar onder die straatmense in Seattle gewerk. En sy het wonderlike sukses behaal. Die Here het wonderlike dinge deur hierdie vrou gedoen. En toe hulle op 'n dag vir haar vra, "Wat is jou sukses? Wat het gebeur? Hoe doen jy dit?" Toe het sy gesê, "If you want to have ministry on the streets, then walk slowly, and it will happen to you. If you want to avoid it, then walk fast." Dis Jesus wat Jesus geleer het. Hy het vir sy disippels gesê, julle moet stadig loop. Julle moet mooi kyk. Want die nood van die wêreld is nie altyd sigbaar nie. Julle kan nie in mense se harte inkyk nie. En julle gaan dit nie sien as julle vinnig loop nie. Julle moet stadig loop. Want weet jy, as jy met oop oë loop, as jy stadig loop en jy kyk, dan gaan jy sien. En as jy sien, gaan jy wil betrokke raak, en wanneer mense betrokke raak, maak hulle 'n verskil in hierdie wêreld. Na die eerste diens sê iemand vir my, hulle het in hulle familie dikwels vir mekaar herinner met die volgende woorde: "Slow me down, O Lord. I'm going too fast. I cannot see my brother when he is going past." Ietsie van, dit is die evangelie. Weet jy, elkeen van ons, of ons wil weet of nie, ons is gestuurdes. En ons is nie gestuurdes terug na die Bybel, terug na die wette, terug na die Ou Testament, terug na die tyd van Jesaja 61 nie. Ons word gestuur omdat ons kinders van God is, omdat ons vrygespreektes is. Omdat ons met die liefde van Jesus bereid moet wees om hom slaafs na te volg waarheen hy vir ons lei. Sodat ons 'n verskil kan maak, sodat ons vir die armes en die mense wat nie het nie, die genadejaar van die Here kan aankondig. As jy 'n slaaf wil wees, wees dan maar 'n slaaf van Jesus, nie 'n slaaf van die wet nie. Wees dan maar van Jesus se liefde slaaf. Ek wil afsluit. In Eksodus 21 vers 5 en 6 en Deuteronomium 15 vers 16 en 17 is daar so 'n bietjie 'n beskrywing van 'n ritueel wat plaasgevind het in die ou dae. Hulle het vertel dat wanneer slawe wat moes nou vrygelaat moes word in die 7de jaar, wanneer so 'n slaaf besluit het, maar my baas was vir my te goed gewees, ek sien nie kans om hom te verlaat nie, dan kon daai slaaf 'n besluit neem en sê, ek gaan by my baas bly. Maar dan was daai ritueel. Dan moes daai slaaf 'n teken kry van oorgawe en van commitment en van slawediens. Wat hulle dan moes gedoen het, dan het hulle gaan staan teen 'n deurkosyn van hout. En dan die eienaar, soos wat Johan vanoggend, dat hy gekom met 'n ysterpen en 'n gaatjie gemaak deur die oorbel van die slaaf tot binne in die hout. Dit was die teken. Hierdie gaatjie in die oor. Ek is uitverkoop. Ek is weggegee. Ek het 'n liefdesoorgawe gemaak. Ek is bereid tot slawediens. En dit laat my so baie herinner aan die verlossing van Jesus wat hy gebring het. Dat hy vir ons gesê het, ons is nie meer slawe van die wet nie. Ons is kinders van God, ons is vrygespreek. Hy het sy liefdeswet op ons hart geskryf, sodat ek en jy eintlik nie anders kan as om te sê, maar Here, dit kan nie anders nie. Ek wil 'n slaaf van U wees. 'n Liefdeslaaf wat my lewe verpand vir U. Ek wil en ek kan dit doen. Terug by die vraag in die begin. Sê gou vir my, het jy 'n gaatjie in jou oor? Het jy 'n gaatjie in jou oor? Het ek 'n gaatjie in my oor? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dit is so maklik om beloftes te maak, om week na week
na u woord te luister en te hoor wat u vir ons sê. En te verklaar hoe lief u vir ons het en dat u u lewe afgelê het vir ons. Here, dat u 'n slaaf geword het van mense, dat u die gestalte van 'n slaaf aangeneem het en aan ons gelyk geword het. Ons luister na liedere soos wat Gerry net nou voorgelees het. Here, ons ken die lied wat sê wie ons is is net genade. Wat ons het is net geleen. Sulke waar woorde. Maar help ons asseblief om in hierdie tyd wat voorlê hierdie waarhede ons eie te maak, Here. Ons wil graag 'n verskil maak. Ons wil 'n verskil maak in Gordons Bay, in ons gemeenskap, in die wêreld. Dankie vir die gaatjies in ons ore wat U vir ons wil gee. Ons wil sê, Here, hier is ons. Kom doen dit soos wat U wil. In Jesus se naam. Amen.